Dr. Tersia Oosthuizen. Goeiemôre Willem, goeiemôre luisteraars. Ek het vergeet om in die begin van April te sê dat hierdie ook eintlik die maand is wat ons stresbewusmakingsmaand vier in aanhalingstekens. So met ander woorde, dit is dan ook 'n tyd wat ons addisionele aandag gee aan wat veroorsaak stres. En indirek is dit ook die rede waarom ek dit goed gedink het dat ons so 'n bietjie praat oor die autonome senuweestelsel. Om terug te kom daarna toe, ons het verlede week oor die simpatiese senuweestelsel gepraat, met ander woorde daardie veg of vlug of voortdurende staat van aktivering om op te tree, om myself te beskerm, maar wat ook verband hou met angs en stres wat ek ervaar en hoe ek optree en wat natuurlik baie neeweffekte het, onder andere verhoogde afskeiding van kortisol wat ons liggaam baie skade kan doen. Hierteenoor wil ek graag vanaand bietjie praat oor die teensy die parasimpatiese senuweestelsel. Nou dit is die sogenaamde rus en reflekteerstaat of ook die sosiale betrokkenheidstaat. Dit is 'n fase, of 'n staat as ons dit dan so wil noem, waar veiligheid en ontspanning ons liggaam help om te herkalibreer sodat ons meer optimaal kan funksioneer. Dit is eintlik wat veronderstel is om ons basiese staat van funksionering te wees, wat dit absoluut glad nie is nie. Nou, om terug te kom hierna wil ek ook net vandag die volgende sê. Deel hiervan verwys na die sogenaamde sakrale rugmurg of sacral spinal cord. Dit verwys na daardie senuweeswervel tussen S1 en S5 wat aan die onderkant van die ruggraat is. Nou soos ons verder gaan en ek volgende week dan nou 'n bietjie meer oor die sogenaamde Pauli-Weigel verband tussen dit en die sentrale senuweestelsel gaan praat, gaan ons weer hierby uitkom. Maar wat ek eintlik wil sê is dat hierdie deel van ons senuweestelsel ontstaan in die brein, maar dit verbind hierdie sakrale rugmurg rugstring ook met die pelvis area. En natuurlik, soos ons reeds verlede week al die negatiewe goed wat die simpatiese kan veroorsaak in terme van verhoogde bloeddruk en vinniger asemhaling is, dus soos die teensy waar ons bloeddruk verlaag, waar ons hartklop verlaag, waar ons rustiger asemhaal, waar ons verteringsstelsel beter werk. Ek wil tog net iets hier sê. Baie keer sal kinders skoolsiek in aanhalingstekens hê, wat sal sê, maar my maag is seer, ek wil nie vandag skool toe gaan nie. En ek weet, ons as ouers is dan altyd so sê, nee man, ek gee vir jou dalk net ietsie, en dan gaan jy beter voel, en dan is hulle baie, as ek die woord kan gebruik, adamant, hulle is ernstig, maar my maag pyn, en ek wil nie skool toe gaan nie. En die eintlike wat hier agter sit, is as gevolg van hierdie sakrale senuwee-konneksie, wat en natuurlik parasimpaties en simpaties wat met vertering te doen het hierdie kind regtig 'n fisiologiese reaksie op 'n sielkundige probleem wat hulle by die skool ervaar. Of hulle is bang vir 'n juffrou, of hulle word geboelie, of daar's een of ander iets daar wat nie reg is nie.
En ek dink daarom is dit ook belangrik dat ons so 'n bietjie meer weet en leer om agter te kom, maar wat is die rol hiervan? Want ons tree net outomaties op, sonder dat ons noodwendig altyd weet hoe word ons lewe hierdeur beïnvloed. So hierdie selfrefleksie om bewus te wees van ons senuweestelsel help ons dan ook eintlik om uit te kom by dit wat vir ons meer spanning veroorsaak, sodat ons dit kan hanteer en sodat ons beter kan funksioneer. Nou, om by 'n sogenaamde funksionele verstaan van die sentrale senuweestelsel uit te kom, moet ons miskien nog net so 'n bietjie meer prakties sê. Kom ons dink daaraan in terme van 'n rekenaar. Daar is soveel goed wat in die, sal ons sê, die harde ware van hierdie rekenaar is en wat gestoor is, ons sogenaamde verwysingsraamwerk, alles wat met ons in ons lewe gebeur het, en die oomblik wanneer ek veilig of onveilig voel, veroorsaak dit 'n spesifieke gevoel in my. En hier praat ons van sogenaamde neuropersepsie. Dit is 'n waarneming waar ons situasies as dit ware skandeer en dan teruggaan na hierdie, as ek die woord kan sê, harde skyf of hierdie geheueskyf wat ons het, en dan begin ons nou deur al hierdie registers hardloop, deur al hierdie vouers. As ons dink, gebruik jy voorbeeld, sê nou maar van 'n liaseerkabinet, ons hardloop deur al die leers om vas te stel, is hierdie veilig, is dit onveilig, gaan dit ons skade doen, gaan dit ons nie skade doen nie. Dus Willem en luisteraars, ons kyk nou hier na sogenaamde implisiete en eksplisiete geheue. Ons implisiete geheue, wat ons ook ons onbewuste geheue noem, is dit wat ons nie noodwendig doelbewus meer onthou of wil onthou nie, maar ons liggaam reageer op goed wat in hierdie geheue is. En dit is op ons gevoelens gebaseer. Nou, hierteenoor is die eksplisiete geheue dit wat ons onthou en dit wat ons kan verduidelik wanneer ons daardie gevoel ervaar. So dit gaan ook oor situasies wat in ons gesneller word en dan tree ons op maniere en dan is ons eintlik verbaas en ons wonder, maar hoekom het ek nou so opgetree? Waar kom dit nou vandaan? En as ons mooi gaan sit en reflekteer, dan is dit dalk iets wat baie jare gelede met ons gebeur het, wat nou weer gesneller is. So met ander woorde, in hierdie onbewuste gedeelte, sneller dit onmiddellik gevoelens. En dit hou verband met gevoelens oor veilig wees of onveilig wees. So baie keer gebeur dit dat ons sê net maar so reageer en dan dink ons, ag nee, ek is nou simpel, hoekom oorreageer ek nou hierop? Dis mos nou totaal onnodig. Maar dit is omdat ons liggaam vir ons gesê het, hoorie, hierdie reagering of reaksie is op iets wat reeds van tevore gebeur het, maar waarvan jy nie meer bewus is nie. En daarom is dit belangrik dat ons meer bewus is van die rol van die sentrale senuweestelsel in ons lewe, sodat ons kognitief kan begin om dit vir onsself te bedink, te reflekteer, by antwoorde uit te kom, te verstaan veral, sodat ons dan met ons prefrontale korteks, of die CEO van die brein, soos ons baie keer sê, kan begin om hierdie prosesse daadwerklik te bestuur enerzijds, en sodat ons kan voel, maar ek het beheer oor goed wat my in die verlede sommer net gesneller het, maar nou, die oomblik as dit gebeur, is daar 'n manier om tog te onthou, hoekom het dit gebeur. So, as ons mooi daarna kyk, en dis om een van die wonderlike goed, die Here het ons so goed geskape. Dit is my altyd die wonder van die liggaam, as ek dink hoe alles so by mekaar uitkom, en die fisiologie, en die sielkunde, en hoe dit ons liggaam, noem dit nou maar sisteme, op 'n manier so integreer, dat as ons dit reg aanwend, as ons bewus is hiervan, dan kan ons
baie goed self gesond maak in aanhalingstekens. Met ander woorde, dit kan daartoe lei dat ek bewustelik deur prosesse werk wat genesing vir myself bring. Want hierdie aktivering, hierdie, soos ek gesê het, sneller van iets, is baie keer iets wat onmiddellike angs veroorsaak. En dan is ons angstig, en ons weet nie eintlik hoekom is ons angstig nie, want ek het nie regtig rede om angstig te voel in hierdie situasie nie, maar onthou, my liggaam het onthou. Bessel van der Kolk, 'n traumatoloog wat baie boeke geskryf het oor trauma en trauma-intervensie, het onder andere ook 'n boek geskryf, The Body Keeps the Score. En ek kan dit regtig aanbeveel, hy's 'n Nederlander. As luisteraars belangstel om die boek te bekom of te lees, hy's maklik verkrygbaar, dat julle regtig 'n bietjie, al as julle deur erge trauma gegaan het, lees, wat is die impak van trauma op die liggaam, en hoe maklik ons baie keer, wanneer trauma ervaar is, net soort van half dit onderdruk en aangaan met ons lewe. En uiteindelik, as ons terugkom nou na die werking van die sentrale senuweestelsel, die verband tussen brein en die res van ons liggaam, dan maak dit soort van 'n deur oop, wat ons nuuskierigheid prikkel en waar ons by selfbegrip en liefde vir onsself as hierdie is ek, in terme van my liggaam, my brein, alles wat ek tot dusver ervaar het, kan uitkom. Maar terwyl ek dit sê, wil ek eintlik 'n klompie vrae vir ons vir hierdie week gee, wat ons 'n bietjie oor kan dink, of op reflekteer, en dit is, nou dat ons weet van die parasimpatiese, die simpatiese, die parasimpatiese wat die rustende deel, versus die simpatiese wat ons absoluut aan die gang hou en aktiveer, watter staat dink ons, verkeer ons die meeste, en hoekom? Goed, ek weet, as ek 'n baie spannende werk het, gaan ek uit die aard vir die saak meer in die simpatiese fase wees, maar kan ek dit oorskuif, dat ek ook meer ervaar van dit wat die simpatiese vir my doen? Hoekom, of hoe weet ek byvoorbeeld, in watter van hierdie twee state is ek so, en wat gebeur met my, as ek in die parasimpatiese staat is, of in die simpatiese staat? Hoe voel dit in my liggaam, as ek in een van hierdie state is, en ek is bewus daarvan? Wat dink ek, en watse aksies neem ek? So met ander woorde, wat laat my kalm en gereguleer voel, en wat laat my stresvol en in hierdie staat van aanhoudende sneller voel? So luisteraars, wat ek vir julle wil laat vir hierdie week is, kom ons begin 'n bietjie meer bewus raak van wat in ons liggame aangaan. Mag dit 'n geseënde week vir elkeen wees.